Die Graaff-Reinet Advertiser staan nou hier so by die ou motorskou in Graaff-Reinet. Ons kyk nou hier so na Volkswagen Kombi 1975 model. Die eienaar is Herman Elseman. Is hier by Laar Volksskool. Oral is ou karre, mense spog met dit. Terwyl hulle lekker besel in die kos. Ek praat met Marius van die kerk hier by die ou motorskou. Hy die afvalpot voorberei hierso. Ek sien hoe lekker lê dit daar binnekant. Die mense het lekker gesmil aan dit. Marius, vertel gou vir ons, hoe lank het dit jou gevat? Ek het gistermiddag 1:00 begin. Ek het 10 afvalle gehad. 5 kg beespens, 5 beespote, 2 kg shopsin, 10 kg aardappels en 'n sak eie. En dit by gistermiddag begin en ek het 10 kg sem gehad. Dis al wat ek hoor het van 10 kg sem. Het lijkt lekker. Sê my gou, hoe lang maak jy al afval? Jou lewe lang al, jy lewe lang, ja.